Ek het geweet as hierdie oog so spring die hele fucking dag, gaan ek weer vandag my fucking post verloor. Nee, ek gesien ek moet eers bietjie getrek wees. Ja, ek is nou so 'n bliksem toe ek sien daai video het uitgelek. Dit is so fucked up. Dit is 'n fucking vrou se hele fucking, ja, fuck my. 60. Ek drink twee wyne as ek dronk. Nee, dis vir my so verkeerd. So verkeerd om ander mense onder die bus te gooi. Dis vir my so fucking verkeerd. Hallo Mella. How goes it, girl? Nee, ek sê nou, ek kan nie hierdie fucking skynheilige mense op TikTok. Fuck, ek kan dit nie verstaan nie. Ja, kom ek sê gou-gou vir jou een ding en ek is nog nooit bang gewees om te staan vir wat ek doen en dit wat ek sê nie. Julle mense wat daai video gesien het, wat die latex nou weer 'n groot fucking hoe-ha oor maak. Ek was in die video, dit is ek en Jaco wat daaronder was. Ek het niks om weg te steek nie. Dit was en julle kan sien, ek was die hele tyd excited. Ek het die hele tyd fucking op en af gespring en because why, ek wou gesien het hoe lyk daai man agter tralies. So dit was ek en ek sal dit weer en weer en weer sê, dit was ek in daai video. Ek is nie spyt ek het daar gesit nie. Maar daai video, al die mense wat daar op daai video was, het daai beampte vertrou. En dit wys jou net, 'n mens kan nie als en almal vertrou nie. Jy kan nie eens jou eie fucking familie vertrou nie. Dit was nie reg om geshare te word nie. Sy het ons in haar vertroue geneem. Dat dit vir die verkeerdste persoon op hierdie platform gestuur is, was ook nie reg nie, because why? Wat gaan Latex doen as hy my in 'n boksie sien, as hy mooi, as hy Adrian, ag, as hy vir Jean in die boksie sien, wat gaan sy eerste ding wees wat hy gaan doen? Hy gaan daai ding laat vloei. Hy gaan daai video laat viral maak. Hy gaan 'n live hou daaroor. En ek dink, Weskus, jy was nie so dom nie, my skat. Jy moes dit nie gedoen het nie, because why? Jy het geweet hoe daai man oor al ons mense voel. En ek glo vir my, ek dink jy het geweet wat gaan gebeur nadat hy daai goed gekry het. So ek wil net een ding sê, dit was ek in die video. Ek het my gate uitgeniet because ek het gelike wat ek sien. En dit was net verkeerd. TikTokkers moet niks en niemand vertrou nie. Moenie jou eie fucking familie vertrou nie. Niemand nie. Ek voel net dit is 'n vrou wat Nee, sy sê nou, Mytjie, sy sê dat sy was nie eintlik deel van die video nie. Dit was vir haar aangestuur en toe kyk sy net, waaroor gaan dit? Waaroor is hierdie storie nou? Sy lieg, sy was lank op die fucking video. Die gesig is dan op die video. Sy was lank daarop. Weet jy wat, Wes, nou maak jy nie reg nie. Weet jy wat nê? Aanvaar net as jy gefouteer het. Maak soos ek, maak nie saak hoe groot jou kak is nie. Kom en sê, mense, ek het gefail. Ek moes dit nie gedoen het nie, want duidelik het jy geweet as jy dit gaan doen, wat Christian met dit gaan doen. Because almal wat in die boksie was, haat hy met 'n passie. En nou het hy iets om As 'n persoon jou een keer gewys het wie hy is of wat sy is, dis die persoon wie en wat sy is. Moet dit nooit Mytjie, hulle nooit sê nooit dink dat hulle kan verander hulle nie. sê a cheetah never changes its spots. So nou gebruik Christian die storie om die lig van hom af weg te vat oor sy doodsdreigemente oor Amelda. Dit gaan nie weggevat word nie. Ek wil net gou-gou vir julle inlig. Ek kan nie baie sê nie en ek hoop Christian kyk hier en ek hoop hierdie word record. Toe sê Nee, ek niks. gaan nie verder sê, ek gaan niks erg detail gee nie. Ek was by die polisiestasie. Ek het 'n klag gaan oopmaak. That's that. Ek het julle mense 'n belofte gemaak. Dit is wat ek gedoen het. So ja, ons sit nou maar net agteroor en wag en kyk wat gebeur. Nou dat al die hele Ek wil sê, movie vorentoe speel. Jy's 'n verkeerde boksie wat sê geldjie, geldjie, geldjie. Jy het al jou geldjies verloor, nou gaan ry jy klaar daar by Christian. Moenie my poes strip nie, asseblief, Jolene, ek is nie jou cup of tea nie. Vir jou is ek nie bang nie, vir Weskus ek is bang vir niemand op hierdie app nie. So hou op om vir my te sê jy's nie bang nie, jy's nie bang nie, kom wys my jy's nie bang nie. Ek is nou moeg vir En julle poes ek wil net vir jou sê, kom wys my. Pink. Kom wys my. Pink Pitbull, ek wil net vir jou ook ietsie gou-gou sê, nê. Toe ek die video speel daar by die polisiestasie, het die een persoon, ek gaan nie die name noem nie, die rank noem nie, vir my gesê, maar al twee gee jou adres uit. So Pinka, wag vir jou ook 'n briefie, my girl, vir jou ook. En hierdie is nie 'n dreigement nie, hierdie is 'n belofte. Hierdie is 'n fucking belofte en ek het gisteraand 'n eed voor my mense afgelê en ek het gesweer ek gaan vir hulle staan wat nie 'n stem het nie. I did this today en ek is nie fucking spyt nie. Kom ons kyk hoe speel die movie af. Ja, dit is 'n dreigement. Dit is 'n dis is 'n blote dreigement. Dis nie net jou ma se P en jou pa se P en die nie. Dis 'n dreigement. Presies. Presies. Want Pink Pitbull het sommer die ou se nommer op speed dial. Presies. Ek het al die video's op 'n USB gesit. Ek het dit ingevat. Hulle het my goed gevat en ja. End of story. Ek gaan nie verder daaroor praat nie, geen details gee nie, maar weet net ek het by my belofte gehou en ek het hom Well gaan done. maak. Well done. Well done, Nella. Nou sy. Well done. Truth, het jy my video gekyk? Hier reën dit nou. Hier kom die reën nou, julle. Dit reën nou al 'n hele rukkie by ons. Ek hoor hulle Lekker sopnat. Nee, dit is nou net by ons. Ek weet nie of lekker reën hier by ons. Maar dan gaan 'n bietjie live. Moet ek live gaan? Okay, I'll go live, girl. I'll go live. Sien julle nou, mense, ek gaan live gaan. Nella. Bye. En ek gee mens bietjie weer versekering, né? Hoor jy Daar sy, nou is ek weer lus vir hierdie fucking plan.